Goeiemiddag, dit is al middag hier by ons, as ek so kyk, is dit skuins, wel is net skuins voor, hier 4 uur se kant, ek het 'n vreselike dol dag gehad vandag, en ek dink jy gaan dit verstaan, net as ek my boodskap begeer, en stap iemand in, en dan is ek besig, maar, ten minste was dit om goeie goed. Nou ja, vandag is Hemelvaart, paar van julle dalk vergeet, Hemelvaart, ons dink sommer is dit het 'n dag op ons kalender, maar dit is 'n baie belangrike dag, ek wil hier met vandag hoop kry uit Hemelvaart het, maar ek gaan eers vir jou iets lees. Right, ek gaan haal met die Bybel uit. Nou kom ons hoor bietjie wat sê Lukas. Ek het 2 stukkies. Lukas sê, en hy, dis nou Jesus, het hulle uitgelei, sy disippels, by Betanië. En hy het sy hande vir hulle opgehef, en hy het hulle geseën. Is dit nie mooi nie, dat Jesus hulle geseën het? En terwyl hy hulle geseën het, het hy van hulle geskei, en is in die hemel opgeneem. Die disippels het dit gesien. Jesus is lewendig, boontoe, hy is daar by sy hemelse vader, hy sit in sy regterhand, en hy en hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap, en hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank, want hulle het gesien voor hulle oë het hierdie hele skouspel gebeur, dat Jesus het opgevaar na die hemel toe. Is dit nie wonderlik nie? Nou ja, dit is aangeteken. Nou gaan ek nog iets hier lees, ek gaan vir julle lees uit Johannes uit, luister nou wat sê hy so, Johannes 14, laat julle hart nie ontsteld word nie, want dis nou, nadat hulle nou vir hom gesê het, luister man, ons gaan nou, ek gaan nou julle los, wat, Here Jesus, u kan ons nooit los nie, nooit nie, wat gaan vir ons word, nee, sê, ek het vir julle beter plan, ek gee vir julle my gees, wat binnen julle sal bly, en hy gaan altyd by julle bly, onthou Jesus was een mens, daar waar hy was, was God, hy kom, hy sê, ek gee vir julle my gees, en jylle gees sal jylle vir mense gee, en oorals waar my gees is, Christus in my, dis waar ek sal wees, is dit nie wonderlik nie, ek dink nie hulle dit besef nie, kyk gou wat sê, laat jylle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo, in die huis van my vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, so ek het vir jylle gesê, ek gaan om vir jylle een plek voor te berei, en as jylle gegaan het, en as ek gegaan het, en ek vir julle plek voorbereid, kom ek weer na julle toe, en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Wow, hierdie is vir my wonderlik. Nou kom ons dink gou 'n bietjie, kom ons maak sommetjies. Hy sê, hy gaan om vir hulle 'n plek, en vir ons 'n plek voor te berei. Hoe lank was dit terug? 2000 jaar, is dit nie? Ok, nou kom ons dink 'n bietjie mooi. Hoe lank het God die hemel en die aarde gemaak? Die Bybel sê, 5 dae, onthou jy, 6de dag, het hy die mens gemaakt, en die 7de dag het hy gerus. Nou kom ons kyk bietjie, wat het God in 5 dae gemaakt? Ok, jy kan sê, ja, 1 dag, 1000 jaar, ok, ek gee nie om nie, maar die Bybel sê, is 'n dag. Nou goed, in 5 dae maak hy die hele wêreld, die plante, die visse, die see, die planete, alles. 6de dag maak hy die mens, 7de dag het hy gerus. As Jesus Christus al 2000 jaar besig is, om vir ons 'n plek voor te brei, het jy 'n idee hoe mooi jou plek in die hemel gaan wees? Het jy 'n idee? Dit maak my opgewonde. Jesus is in die hemel. Hy is daar by jou plek. Hulle spuit die tuin nat. Hulle is besig met die voorbereidings. Die bruidegom kom sy bruid haal. Ek en jy hoort nie op hierdie aarde nie. Ek en jy hoort in die hemel. Ag man, dis sommer lekker om sommer hierdie woord van optimisme, hemelvaart, die beste ding wat ooit kan gebeur het. Ek is so bly, dat hy het nooit Jesus sy lijk in 'n graf gekry nie. Nee, hy het opgestaan, het opgevaar, om vir ons 'n plek voor te berei. Hoe hou jy daarvan? Die beste preek wat jy in jou lewe sal hoor. Ek en jy is nog op die aarde, ons tyd is nog hier. Daar is 'n ou liedjie wat sê, very, very soon, we are going to see our King. Ons gaan hom sien, elke oog sal hom sien, elke tong sal bly. Ai, man, ek is opgewonde. Kan ek vir jou bid vandag op Hemelvaart? Wat 'n voorreg sal dit nie vir my wees nie. Here, ek bid nou vir iemand. Iemand wat sy lewe dalk nie reg is nie. Ja, Here, ek bid vandag vir iemand. Dat hulle hierdie woord sal vat. Hierdie woord van waarheid sal vat. Om te weet dat Jesus Christus is 'n werklikheid. Hy het gelewe, hy het gesterf, hy het opgestaan en hy het opgevaar. Om vir ons 'n plek voor te berei. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons 'n koning is. Dankie dat ons 'n broer het. Here, dankie vir 'n vriend in Jesus, wat het vir ons gedoen het, dat ons 'n lewe van oorvloed kan hê. Ons loof en prys U naam. Amen.
Baie dankie, ek is opgewonde hierdie naweek het ons 'n mannekamp in Eersteris. Die eerste ooit in Eersteris. Ek kan nie wag nie. Nou, daar gaan 'n link wees. Julle wat nou wil sê, man, ek wens ek kan daar wees. Daar's 'n link. Ek gaan dit op my Facebook sit. Asseblief skakel in. Vrydag aand, Saterdag gaan dit wees en dan Saterdag aand is Zayn Mias. Onthou julle van Neville van Sewende Laan, hy gaan daar wees. Sondag die hele klomp mense, vrouens almal ingesluit. Mannekamp, 'n konferensie in Eersteris. Ek is baie opgewonde. God gaan groot dinge in Eersteris doen. Nou ja, ek dink julle deel my opgewondheid vandag. Mag die Here jou seën, man. Mag jy geseënd wees. Ek spreek dit oor jou. Goedheid en guns oor jou kom. Mag jy weet dat die Here jou baie liefhet, dat hy juis vir jou gesterf het, opgestaan het, die doderyk, die hel, alles net vir my en vir jou. Dit was sy enigste doel. En mag jy weet dat jou beste lê nog steeds voor. Tot ziens. Tot morgen toe.